Broers en susters, God se wet is liefde van ons. Hoor ons om Jesus die wet vir ons in Matteus 22 vers 35 tot 40 oor. En een van hulle, een wetgeleerde, het om die vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, en met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely en ons sonde bely. Here, ons het almal afgedwaal. Ons handel almal in spyt van U woord. Ons is liefdeloos teenoor U en ons medemens. Vergeld ons genadig dat nie volgens ons werk nie. Sien ons aan in Jesus Christus wat vir ons sonde gesterf het. Broers en susters, na ons skuldbelyding is op God ons van sy genade verseker. In Galasiërs 3 vers 11 staan daar. Hy wanneer God vrygespreek is, omdat hy glo sal lewe. Almal wat God se vryspraak ontvang, moet hulle in geloof, in God op nie met blydskap, moet hulle geloof, in God op nie met blydskap bely. Kom ons bely ons geloof staande, deur Psalm 3:9-6, Psalm 3:4 te sing.